Gaan goed met jou daar aan die ander kant van die kamera vandag en ek is alweer alleen, ek kom seker alleen. Hey, waar is my helpers? Wag, kom ons roep hulle. Konijn, Michelle. Wil julle nog iets? Nee. Konijn, Michelle. Het mom ons geroep? Ja. Mag ekskuus sê gou weer? Ja, Ah, o, okay. waar is jou suster? Sy sal dalk Michelle, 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 Michelle. Het jy geroep? Ja, ek het jou geroep. Steeds vandag. Wat doen julle? Ek roep en roep en dis niks, daar's niks, daar's niemand, daar gaan niks aan nie, wat gaan aan? O, Was dit- ek was besig om 'n gesprek te hê met my pa. Dis regtig, ek kon dit deur my oorfone gehoor het. Dis regtig, dis Maar jy kan my dan nie hoor nie. Ah, ek was te besig om te eavesdrop op wat hulle sê. Aha. Ekskuus. Okay, hierdie luisterstorie nou. Hierdie luisterstorie laat ek dink aan iets wat ek in die Bybel gelees het. Oor Ja, Samuel. ja? Ja, okay. Okay, maar voor ons begin nou met ons storie vir vandag. Kom ons laat eers vir almal daar buite sê ons is besig met 'n lekker reeks. Ja. En die reeks se naam is The Amazing Reis by die Huis. Huis, ja, daai nou. Daai nou. Ek gaan jou tala se mond toeplak met gom. So ek wil. Okay, so ons is op 'n nuwe reeks en hierdie deel gaan oor ons moet 'n afrigter hê. Ons moet die regte afrigter hê. Maar jy moet kan luister na jou afrigter. Nie soos julle wat sukkel om te luister na julle ma nie. Ons gaan nou nie daaruit kry nie. Maar dit laat my dink aan iets wat ons kan lees in die Bybel van Samuel. Samuel. Het jy al die naam gehoor van Samuel? O, Samuel wat hier langs aan ry. Daar is nie, ek dink daar Ons is het nie nie 'n Samuel langs, nee, Samuel in die Ou Testament. Ah. Samuel in die Ou Testament. Ah. So wat gebeur het is Samuel het in die tempel gaan werk saam met Eli. Okay. Ek gaan jou padda fire. Los my padda uit. Okay, so Samuel, hy was 'n klein seentjie toe hy hom gaan help. Okay. So hy het daar in die tempel gewerk en wat so interessant wat gebeur is. Een aand, toe gaan slaap hy, ek het so baie ander aande, en hy hoor 'n stem wat hom roep. Oh. Samuel, Samuel. Kom hier saam. Samuel gaan nou. Maar hy staan toe op en hy gaan toe na Eli toe, want hy werk saam met hom, dis nou ouer man. Ah. En hy vra hom maar, het u my geroep? En hy sê, nee, gaan slaap, ek slaap, ek het niks gehoor nie. En so gebeur dit weer en weer. En hy gaan sê toe vir Eli, maar dis nou hoor die stem. En Eli sê, wag, nee, wag. Hierdie is iets anders. Hy sê, weet jy, ek dink die Here wil met jou praat, Samuel. Nou julle kan alles gaan lees, ek gaan nou vir julle wys waar. Oh. En Eli sê vir hom, as jy nou weer die stem hoor, dan sê jy, praat Here, u dienskneg luister. Okay. So dis nou alles in Samuel. So Prisha, kyk, waar lees dit? Prisha gaan vir ons wys waar kan jy dit lees in die Bybel? In die Ou Testament, Prisha. Jy en jou para asseblief is verskoon. Oh, okay. Maar ek wil nog nie bly. Nee, Nee, para, nee, para. Nee. Para, Oh. para. Okay. So para is nou weg. Okay, so dit gaan oor om te kan luister. Okay, so Prisha, wys ons gou waar in die Bybel kan ons lees van Samuel. Okay, so Samuel, dis in Samuel, is 1 Samuel 3. Soos in die Ou Testament. So Bybel het 'n Ou Testament en hy het 'n Nuwe Testament. Ja, dis baie oud. Baie. Ah, daar is 'n mond te klap. Super glue. So, ons kan van dit lees in 1 Samuel hoofstuk 3. So gaan lees 'n bietjie, dis baie baie ouer. En dis waar hy praat van praat Here, ek luister. Okay, so die vers vandag is vir my, ek gaan hierdie vers vir ons lees. Yes. Okay. 1 Samuel 3 vers 10. Die Here het gekom en gaan staan en soos die vorige kere geroep. Samuel, Samuel. En Samuel sê, praat Here, u dienaar luister. Ja, dis hy, sien, so hy het toe nadat Eli gaan praat het, besef dis eintlik die Here wat met hom praat. En hy het gesê, praat Here, ek luister. Hy het toe besef maar dis die Here se stem. So wat is dit? Ek het geen idee nie. Maar dis cool, kyk hy spin so rond. Jy moet luister. Okay, goed. So dit gaan daaroor om te kan luister. So, Michelle, kom so langs ons. Okay, jy squeak en dit para raas. Ek gaan vir jou koppe vra op met hierdie twee. So kom ons kry gou reg. Ons gesê ons het 'n afrigter nodig. Ja? Ja. Goed, so ons het die regte perfekte afrigter. Ja. Sien jy so? Ja. Nou die volgende stap is ons moet luister na die afrigter. Dit help nie jy het 'n verskriklike goeie afrigter maar jy luister wat hy vir jou sê nie. Jy doen wat hy vir jou sê. Sien jy so? Ja. So ons het die regte afrigter. Volgende stap is ons moet luister na die afrigter. Luister. Luister. En dan die volgende deel gaan sê wat moet ons volgende doen. Nou, dis nou môre se deel. Sien jy so? Ja. Ek kan nie môre hier wees nie. Wonderlik, want dan kan ek daaraan net dink wat ek moet sê. Want ek kan nie dink wat ek moet sê met die para nie. Ja, ek sê saam. Okay, so gaan lees nou in Samuel, 1 Samuel hoofstuk 3. Gaan 1 Samuel hoofstuk 3. Gaan lees Samuel se storie. Help my. Ah, nee. Gaan lees Samuel se storie en onthou om te luister. Dis wat belangrik is. Okay, ja. Ons gaan nou Wat is hierdie? Sauer. Is Ek gaan nou gom soek om jou paras op. Kom ons kry daai para. Ja, baie.